Hallo daar, baie welkom by ons studie van die eerste brief van Timotheus, wat Paulus skryf vir sy vriend Timotheus, en as leier ook in die gemeente in Efese. So in voorbereiding ook vir hierdie uitsending, praat ek en Arno, wat hier agter die kameras ook al die werk doen, en al die werk ook by mekaar sit, praat ons oor Paulus en sy waardering vir kerkleiers. En 'n interessante ding, wat in vandag se wêreld gebeur, as jy dink oor gemeentes, is dat ons praat oor ons hier op vaardigheid en dan sê ons vir mense, ons laat hulle gaan op grond van karakter. Het lyk of Paulus dit andersom doen, nee, hy sal sê, nee, wanneer jy vir iemand 'n taak gee, verantwoordelikheid gee, wanneer jy iemand aanstel, moet dit wees op grond van karakter. Dis die heel eerste ding, voordat daar enigstens sou gespraat word oor vaardigheid. Dit was 1 Timotheus 3. Paulus pas dit toe vir die ouderlinge, hy pas dit toe vir die gemeentes, vir die diakens in die gemeente, hy sê die gemeente is die huisgesin van God, en dan 1 Timotheus 3 het hy geëindig deur die fokus op Jesus, en as jy dit weer sou gaan lees, sal jy sien, dis 'n beskrywing van Jesus se aarde toe kom, sy lewe op aarde, die Gees wat dit alles bekragtig, sy hemelvaart, sy troonbestuiging, dit is die geopenbaarde waarheid, dit is die evangelie. So as jy nog nie vir Jesus ken nie, wil ek jou van harte uit nooi, ry saam met ons verder, en wees oop daarvoor, wees oop vir die beste nuus ooit, en dit is dat Jesus die verlosser is, hy is die redder, en hy het jou lief, hierdie goeie nuus is vir die hele wêreld, en is ook vir jou, so baie welkom, as jy dalk vir die eerste keer by ons inskakel, hierdie notas voor my, en daar's bitter baie daarvan, is vir jou beskikbaar, en ek stuur dit bitter graag, ook al die vorige studies stuur ons, op 'n weeklikse basis vir ander wat ook daar deel word van 'n besondere reis. Kom ons eer die naam van hom, wat vir ons dit moontlik maak om hier ook te wees. Here Jesus, U is die koning, U is die hoof van die kerk, U is die hoof van die liggaam, waarvan ons deel is. U het ons geroep, U het ons bemagtig deur die Gees, en U het ons uitgestuur. En ons is hier om te leer daarvan, ons is hier om te hoor, en ja Here, terwyl ons al hoe meer leer van U woord, en al hoe meer verstaan van die kerk ook daar in die eerste eeu, ook die kerk vir vandag, hoor ons U hart vir ons wêreld, en hoor ons U stem vir hierdie dag. Praat daarom met ons, ek bid dit in U naam. Amen. 1 Timotheus 4 vers 1. Die Gees sê uitdruklik dat in die eindtyd sommige afvallig sal word van die geloof. Hulle sal misleidende geeste navolg en die leerstelling van bose geeste aanhang. Paulus kom sê dat die Heilige Gees, en dan as ons gaan kyk na die Ou Testament, en ons kyk na die laaste dae, ons kyk na die tekens van vervalling, en ons kyk ook na die toekoms, weet Hebreërs 1 sê ons die laaste dae breek aan, die dag wanneer Jesus gebore word, en wat ons nou in die laaste dae leef. Maar onthou mooi waarmee Paulus begin het in 1 Timotheus 1, om vir Timotheus te sê, hy moet die stryd stry, hy moet daar bly, ons hoor daar van die dwaalleer. Wel nou, nadat Paulus gepraat het oor hoe 'n gemeente homself struktureer, die belangrikheid van gebed, die belangrikheid van ouderling diaken, die belangrikheid van gasvryheid, die belangrikheid van die karakter, die belangrikheid van die huisgesin, praat hy nou met Timotheus op die fokus op hierdie dwaalleer, wat in die gemeenskap van Efese in die omgang was. As die Here Jesus vir Johannes op Patmos 'n brief gee om vir Efese te skryf, dan is dit omdat hulle hierdie wat Paulus ook vir Timotheus sê wat hy moet doen, omdat hulle dit geleef het. Maar daar kom sê die Here Jesus vir hulle, ek het teen julle, julle het my nie lief soos aan die begin nie. So die belangrike daar was om hulle hart natuurlik naby aan Jesus te hou. Maar hoor wat se valse leerstellings daar was. Paulus sê, hulle is misleidend, en hulle sal misleidende geeste navolg, en die leerstellings van die bose aanhang. Hierdie stelling, of hierdie frase, leerstellings van die bose, verwysing natuurlik na bose geeste, of as jy wil, demone, is die enigste keer in die pastorale briewe waar ons hierdie term teekom. So gaan lees gerus, wat sê Paulus in 2 Tessalonisense 2 vers 7, 2 Korintiërs 11, oor die bose geeste in die werk, die plan van die bose. Natuurlik kan jy sy brief aan die gemeente in Efese gaan lees, Efesiërs 6, veral vers 12, en dan ook in Handelinge 20, vers 28 tot 31, waar Paulus vir die gemeente in Efese ook herinner om nie die dwaalleer te volg nie.
Nou die dwaalleer, veral nou gaan ons sien, het te doen met die huwelik en dan ook voedsel. Maar ons sien wanneer dit genoem word in Openbaring 2 vir die gemeente in Efese, gaan dit oor die Nikolaïte, wat natuurlik gepraat het en geleer het dat jy moet die wêreld beleef. So jy moet jouself blootstel aan die lekker en die oomblikke en die begeerlikhede van hierdie wêreld. Jy moet dit alles ervaar, want dit is 'n teken van 'n gelukkige lewe. Paulus verwys nou na 2 besonderde valse leerstellings, maar voordat ons dit nou lees, onthou mooi, wat het Paulus in 1 Timoteus 3 geleer oor 'n ouderling en 'n diaken? Waar word hulle geloof gevorm? Waar word dit geleer? Waar is dit die belangrikste om te leef? Ook in 1 Timoteus 2, en dit is by die huis. So daarom die huis, die nucleus, die plek van die huwelik, man en vrou, waar kinders gebore word, waar die samelewing ook hulle hoeksteen vind, is daar waarheen Paulus ook nou vir Timoteus neem, dis daar waar dit aangeval word, waar daar vroue is, daar waar jy eet, daar waar die huwelik is. 1 Timoteus 4 vers 2 sê, hierdie dwaalleraars is skynheilige leenaars, wie se gewete toegeskroei is. So die toegeskroei is 'n pragtige woord, wat natuurlik gebeur nadat daar gebrand is, nê? Maar kyk net mooi hierdie vorige, dat hulle leenaars is, skynheilige leenaars. Nou die woord vir die duiwel in die Nuwe Testament, een van die woorde wat hom beskryf, is die woord diabolos. Wat beteken die een wat verdeel? Die een wat praat natuurlik met 'n gesplete tong, soos die slang van ouds. So hy is die een wat verdeel, die een wat risie maak, die een wat skynheilig is, die een wat lieg. En so is hierdie mense, hierdie dwaalleraars, hulle is mense wat leuns vertel. En wat is een van daai leuns? Kyk mooi, vers 3, hulle verbied mense om te trou, om bepaalde soorte kos, en om bepaalde soorte kos te eet. So 2 dinge, die huwelik en kos, word deur hulle verbied. En hier is nou die belangrik, as hulle jou verbied om te trou, dan beteken dat jy bly in 'n saamblyverhouding, as jy in 'n saamblyverhouding is, en dit beteken jy's onverbonde, jy's nie gebind nie. En dis baie interessant, want die Here sê in Genesis 2, en ons sien hierdie Genesis verhaal die heeltyd deurbreek in Paulus se vertel van die geopenbaarde waarheid aan Timoteus, dat die Here 'n man en vrou mekaar bind, dat 'n man sy ouer hy sal verlaat en sy vrou, in die Griekse woord daar is kleo, hy sal kleef aan haar, nê, dat hulle sal een wees, hulle word een liggaam. In Genesis 4 vers 1 praat van hy Adam en sy vrou beken, hulle was een gewees, hulle was intiem naby, so word hulle een liggaam, en hulle sal een word, en hy sal saam met sy vrou lewe. Paulus sal dit ook aanhaal in 1 Korintiërs 7, wanneer hy sê dat elke man moet sy eie vrou hê, en elke vrou haar eie man. Jesus, wanneer hy praat oor die huwelik, haal Genesis 2 aan. So die huwelik, God se droom vir man en vrou in 'n intieme verhouding, word deur die dwaalleraars bevraagteken. Klink soos 'n wêreld van vandag, nie waar nie? Jy het nie nodig om te trou nie, en tog is hierdie band, en is so mooi, want die juweelstuk wat ons vir mekaar aansit by 'n troue, word gemeet in karat, en karat in die Hebreëus beteken verbond. So die huwelik is verbond. Dis ook die taal van Jesus in die kerk, is huwelik. Ek dink net mooi in Openbaring 19, aan Efesiërs 5, Efese. Dis daai band. So kan jy verstaan dat die dwaalleraars hierdie baie heilige simbool van die Here wat hy vir die kerk hierdie beeld, dat dit sal bevraagteken, dat hulle daaroor sou jok, en dat hulle nie met sekere kos eet nie. Natuurlik, dit sal jou bring onder 'n wet, en 'n wet wat jou lewe sal beheer, wat jou vryheid, wat jy in Christus het, wat jou losgekoop het, die verlosser van 1 Timoteus 2, wat ons verlos het met 'n losprys, sal jou weer bind, en dan neem dit jou weg van die vryheid van die evangelie. Maar God het die voedsel gemaak, sodat die wat glo en tot kennis van die waarheid gekom het, dit met danksegging kan gebruik. En hier is so mooi, want dit herinner my aan Handelinge 9, en gaan lees dit gerus, waar Petrus hierdie belewenis het. Ek bedoel, dit is so mooi, Handelinge 10, hierdie belewenis waar hy besig is om te bid, en dan het hy hierdie visioen, en dan is 'n doek wat afkom, en dan sê die Here, jy moet eet. En dan sê hy, nee, daai is onrein, en dan hoor ons, die Here sê vir Petrus, en onthou Petrus het die toegewyde Jood, wat God rein verklaar het, mag geen mens onrein maak nie.
So die lewe is gemaak om te eet. Gaan kyk gerus Prediker 7, wanneer Salomo daar skryf, eet jou brood en drink jou wyn met vreugde, geniet die lewe met die vrou wat jy lief het. Hy praat van dra wit klere en versorg jou hare, ervaar die lewe. Is dit nie interessant dat as jy hierna sou kyk, as ons na die Johannes Evangelie hierby inbring en bietjie in gesprek tree, dat Jesus se eerste wonder by 'n wynproe as dit ware is nie, is 'n troue, en daar's water wat in wyn verander word, soos 'n fees, die huwelik, 'n fees erken deur Christus, en dat die laaste wonderwerk, wat ek en jy sien, wel ek beskryf dit as 'n wonderwerk, maar die laaste handeling van Jesus, in die Johannes Evangelie, dan hoofstuk 21, is by die wonderwerk van die visse wat gevang word, nee? Wat soveel meer is, en dan dat Jesus 'n visbraai reël, hy gee vir hulle vis en brood, hierdie vis wat so 'n simbool van die kerk is, Ichthus, die Jesus Christus, die Seun van God, die redder, die boodskap vir hierdie wêreld, dat ons Jesus by 'n maaltyd konstant en gereeld sien. Hy breek brood, daar in Lukas 24, Jesus by die maaltyd. So wanneer dwaalleraars die huwelik en kos wil wegvat, sekere kos wil wegvat, kan jy sien dat dit die vryheid van die gelowiges aan bande lê, en dat die wonderlike van die huwelik en die wonderlike van om dit met danksegging te geniet, dat dit juist geskenke is van die Here. Vers 4, alles wat God gemaak het, is immers goed. Genesis 1 vers 31, weer eens Genesis. Niks wat met danksegging ontvang word, is verwerplik nie. Nou dis dank aan God. En dit sal natuurlik nie beteken sonde nie. Dit sal natuurlik nie beteken enige wanpraktyke van die gemeenskap nie. Alles wat eerbaar is, soos wat ons gesien het in hoofstuk 3. So niks wat met danksegging ontvang word, kan verwerp word nie. Dis ook nie kos nie. Want dit word deur die woord van God en deur die gebed geheilig. Die woord van God, soos wat hy dit gespreek het, soos wat ons dit kan lees, soos wat ons dit kan volg, en gebed, wat natuurlik al van hoofstuk 2 af, so 'n belangrike tema in hierdie brief vir Timoteus is. So Timoteus moet hoor dat die Here sê, jy moet vas staan, en jy moet praat oor die huwelik, en jy moet praat oor die vryheid van die voedsel. Dan Timoteus, 'n baie persoonlike woord vir jou. Ons het nou gepraat oor gebed, ons het gepraat oor mans en vroue in die gemeente, ons het gepraat oor diakens en ouderlinge, ons het nou gepraat oor die dwaalleraars en hoe jy hulle moet aanspreek, maar kom ek praat met jou oor jou. En hierdie is so 'n besondere, kosbare woord van Paulus aan Timoteus, maar ook aan elke gelowige om dit ook so te lees en in jou lewe hiervoor te plaas. Oor wat sê Paulus vir hom? As jy hierdie dinge aan die broers voorhou, dis nou hierdie leer wat hy alles vir hom vertel het, veral dan ook hierdie oor die huwelik en oor kos, sal jy 'n goeie dienaar van Christus Jesus wees. Dienaar, doulos, en wat is 'n diakonos? Dis 'n dienaar, nie iemand wat dien. Dienaar van Christus Jesus wees, wat jouself voed, eet, met die woorde van die geloof en die goeie leer, waarvan jy 'n aanhanger geword het. So Timoteus, jy sal nie net self iemand wees wat ander mense leer nie. Die woord sal jou ook voed. So 'n mooi beskrywing. Ons sien die woord wat geëet word deur Esegiel en deur Johannes in Openbaring, nê? So jy word gevoed. Jesus sê self dat sy voedsel is nie net om brood te eet nie, maar deur die woord van God, nê? Dis hoe ek en jy gevoed word. So jy moet gevoed word deur die woord van geloof en dan die gesonde leer. Dit wat goed is, en gesonde leer is so 'n mooi beskrywing teenoor die valse leer van die dwaalleraars. Maar van onheilige en sinlose verdigsels moet jy wegbly. Nou hierdie verdigsels sien ons al in hoofstuk 1, die dwaalleraars wat met geslagsregisters en dies meer op hierdie misterieuse stories en vertellings die waarheid wil verdraai. En Paulus sê, stryd die goeie stryd. So bly by die goeie evangelie, bly by die waarheid en voed jou daarmee. Efese was bekend gewees vir sy openbare ruimtes, soos by die gimnasium, by die openbare baddens. Waar die gimnasiums was die plekke waar, behalwe vir die agora, die markplek, waar die gemeenskap mekaar ontmoet het. Dis daar waar daar gesprekke gevoer kon word. Dis ook 'n plekke waar daar onderhandelings was. Soos bekende beelde gewees, soos plekke waar geoefen was, om jou eer ook, groot te maak, en kyk wat doen Paulus nou, wanneer hy daai beeld van die gimnasium, van om te oefen, ook
Timoteus hier toepaslik maak op sy geloof. Hy sê, oefen jou liewer om in toewyding aan God te leef. So jy moet jou voed met die woord, en jy moet inoefen om in toewyding aan God te leef. Dis die groot punt. Dis die plek waarop jy moet fokus. Om jou liggaam te oefen het wel bietjie waarde. So daar's waarde aan om te oefen, maar om in toewyding aan God te lewe, het in alle opsigte groot waarde. Nie sy rede, want dit bevat 'n belofte van lewe vir nou en vir die toekoms. So, om in toewyding aan God te leef, en as jy daaraan oefen, het 'n belofte vir hierdie lewe nou. So jou lewe nou gaan anders wees. Maar hier's die mooi, jou lewe in die ewigheid, saam met die Here, vir altyd. Daai belofte staan van krag, of is van krag ook, vir dan. So daarom, gee jou lewe vir dit wat regtig saak maak. En dit wat regtig saak maak, eindig nie nou nie. Hoe vreemd is dit nie, dat ek en jy so baie van ons tyd en ons energie in ons lewe spandeer op dit wat hier en tydelik is. Is die beter belegging nie om ons lewe te gee vir dit wat vir altyd is nie? En dis wat Paulus hier sê, om in toewyding aan God te leef. En soos met al die ander hoofstukke, weer eens hierdie, dis waar, dis betroubaar, jy moet dit hoor, sê hy vir hom, dis 'n betroubare woord, en kan sonder voorbehoud aanvaar word. In kort, Timoteus, jy kan my glo. Dit is wat hy in hoofstuk 1 gesê het, kom kyk het in my lewe, sê hy dit vir hom nou, Timoteus, jy kan my glo. Met hierdie vooruitsig, die vooruitsig van die ewige, die vooruitsig van wat wag, span ons kragte in en stry ons. So hierdie beeld van toewyding, om te stry beteken om vorentoe te beur. Dit is 'n atletiese metafoor, 'n atletiese beeld wat Paulus hier ook vir Timoteus noem. Maar nou is dit nie Timoteus jy nie, sien jy dit? Timoteus ons, so met ander woorde, ek stry saam met jou. Later gaan Paulus oor sy eie lewe skryf dat hy by die wenstreep gekom het, so in hierdie beeld, hierdie metafoor van die atletiek, sê hy vir hom, ons stry en ons span ons kragte in. Want ons het ons hoop op die lewende God gevestig. Hierdie hoop wat in hoofstuk 1 beskryf is as Christus is die hoop, hierdie eretitel. In Efesiërs 1 sal Paulus dit vir die gemeente in Efese ook sê, dat ons hoop is op Christus. Nee, ons het 'n lewende hoop, as jy kan onthou. Die lewende God gevestig, wat die verlosser is van alle mense, van almal wat glo. Nou, as jy al rukkie nou saam met ons wandel, dan weet jy hierdie alle mense is die hart van Paulus. Nie net vir die gemeente in Efese nie, maar vir die ganse wêreld. Want God wil hê dat alle mense gered moet word. So die hoop van hierdie verlosser wat vir alle mense is, word ook nou weer beklemtoon. Vers 11, hierdie dinge moet jy die mense beveel en leer. So vir die gemeente, maar ook vir die gemeenskap. Niemand mag op jou neersien omdat jy jonk is nie. So heel duidelik sien ons Timoteus se plek in die gemeenskap. Nou, hy het al gepraat van 'n presbyter, 'n ouderling of 'n oudste. Hy het al gepraat van 'n diakonos. Maar nou, Timoteus, vir jou as leier in die gemeente, moenie toelaat dat jou ouderdom vir jou aan bande lê nie. Moenie toelaat dat ander op jou neersien nie. Want jy's jonk. En tog het ek jou toegerus, en tog is jy my kind. En tog gee ek die gesag oor aan jou, jy wat die vaardigheid het om ander te leer. Hy sê, maar wees jy vir die gelowiges. So, kyk mooi, die hele beeld van karakter wat ons nou al gesien het in hoofstuk 3, hoe dit nou ook verder gaan in hierdie belangrike fokus van op Timoteus. Wees jy vir die gelowiges 'n voorbeeld. So die voorbeeld begin by jou, en dan in woord en gedrag, in liefde, geloof en reinheid. Hier is 'n handvol, 5 van hulle, wat Timoteus moet hoor, wat hy moet leef. Hy moet 'n voorbeeld wees vir die gelowiges, van sy eie toewyding, van hierdie toewyding waarin hy moet oefen, en sy beste moet gee, en waarvoor hy moet stry. Hy moet 'n voorbeeld wees in woord, die woord wat hom ook voed, in gedrag, in die openbaar en in die privaat, in liefde, sy liefde vir God, sy liefde vir mense, in geloof, en hoe dit lyk om 'n lewe te leef van vertroue op die Here, nee? En reinheid, wat vanaf hoofstuk 1 die heeltyd genoem word. Hierdie rein lewe voor God, hierdie rein lewe in die gemeenskap. 'n Rein lewe is 'n lewe wat nie geldgierig is nie, wat nie verslaaf is aan drank nie, wat nie homself bind aan die seksuele praktyke van die gemeenskap in Efese nie. Totdat ek kom,
So Paulus se begeerte nog steeds om vanaf Macedonië na Timoteus te kom, maar daarom sê ek gee hierdie nou vir jou. Totdat hy kom, moet jy jou daarop toelê. So dis jou taak. En wat moet hy doen? Om maar die skrif voor te lees, te preek en onderrig te gee. Soos wat dit sou gebeur in 'n tipiese Joodse sinagoge, so ook in die gemeente. Daar by die huise waar die kerk baie keer bymekaar gekom het. Daar moet Timoteus, hy moet sy bes doen om die skrif uit te lê, om dit te preek en om mense onderrig te gee oor hoe om hierdie lewe ook so te gaan leef. Maar kyk mooi, hy sê jy moet jou daarop toelê. In kort, Timoteus, jy moet hard werk. Jy moet hard werk. Hoe belangrik is die hard werk om die skrif uit te lê en dit te preek nie juis nie. Daarom sou die eerste gelowiges, die eerste kerkleiers daar in Handelinge 6, sê hoor, ons moet onsself toelê op die gebed en die prediking van die woord. Dis wat ons moet dit bestudeer, ons moet dit vertel. Dis harde werk. En daarom stel ons diakens aan om diakenwerk te doen. Daar's van die gemeenteleiers wat ek al van gehoor het, wat wanneer hulle by die hospitaal aankom, ek weet veral van een persoon, wat wanneer hy by die hospitaal aankom, dan is daar van die mense in sy gemeente wat reeds op besoek is daar, wat vir hom sê, wat soek jy hier? Jy moet jou mos toelê op die woord en op die prediking. Hier is nie jou plek nie. Ja, jy is welkom om saam met ons te kom kuier, maar jou primêre fokus is nie dit nie. En dan dink ek oor belewennisse wat ek al gehad het en verwagtings wat daar al was van 'n leraar, wat alles moet doen en oral moet wees. Wat sê Paulus vir die gemeenteleier in Efese? Timoteus, jong Timoteus, fokus op die skrif. So as jy 'n leraar is in 'n gemeente, kan ek jou weer net herinner aan Paulus se woorde aan Timoteus? Doen jou bes om jou op die skrif toe te lê, om dit jou primêre verantwoordelikheid te maak. Gebed en die skrif en die toelegging daarvan vir mense in hulle lewe. Moenie die genadegawe wat jy het verwaarloos nie. So pas dit op, jy het 'n geskenk van die Here gekry. Moet dit nie verwaarloos nie. Anders gesê, moet dit nie afskeep nie. Daarom die woord oefen, oefen, oefen. Dit is aan jou gegee deur die profeseë toe die raad van die ouderlinge jou die hande opgelê het. Daai struktuur van die kerk wat Paulus van gepraat het, die 3 jaar wat hy dit gevestig het, 3+ jaar in Efese toe hy daar was. Die belangrike in Timoteus se lewe dat daar erkenning was deur die oudstes, die oorsieners, die manne wat al lank in die geloof ook wandel, wel so lank as wat lank kan wees in daai tyd, wat vir Timoteus erken en vir hom sê hierdie is jou plek en ons seën jou in hierdie spesifieke ruimte in ons gemeente in die huisgesin van God in Efese, die rol wat jy moet vervul. Sê Paulus, jy het 'n geskenk gekry, jy moet dit nie verwaarloos nie. Hy sê vir hom, lê jou op hierdie dinge toe, leef daarin. Anders gesê, oefen, volhard, sodat almal jou vordering kan sien. Wat 'n mooi uitdaging, dat ander jou vordering kan sien. Kan mense dit van jou sê? Kan mense dit van my sê? Dat daar vordering is, dat ons gegroei het? Of is dit more of the same? Is daar iets wat ons dalk op uitmis, wat die Here ook vandag vir ons wil herinner aan? Vers 16, let goed op jou lewe en jou leer. Sjoe, ons het sien nou hierdie al die hele brief al deur, nee, die belangrike van leer en lewe. En weer eens vir Timoteus ook, moet hy dit ook hoor, let goed op jou lewe en jou leer. Volhard daarin, in jou leer, wat natuurlik geleef word in jou lewe, want deur dit te doen, sal jy jouself red, sowel as die wat na jou luister. En die selfred is natuurlik nie 'n beskrywing van redding wat van Timoteus afhanklik is nie, maar eerder 'n fokus op Jesus, want dis die leer en dis die lewe. So volhard daarin en neem mense saam met jou. Anders gesê, Timoteus verwaarloos dit, skeep dit nou af, moenie jou daarop toelê nie, dan gaan nie net jy skade hê nie, maar die ander wat deel is van jou gemeenskap. Wat 'n verantwoordelikheid moet Timoteus nie hierin ook gehoor het nie. Mag ek en jy ons verantwoordelikheid as gelowiges ook in hierdie pastorale brief en hierdie hoofstuk opnuut hoor. Mag ons opnuut stry en oefen en dit wat regtig tel. Jo, liewe Here, verskriklik dankie hiervoor. As van ons wat vandag hierna kyk en dit regtig persoonlik beleef, wat voel asof U nou vandag met ons praat. Ek bid dat dit vir ons almal so sal wees. Maar ek weet daar is besonder
'n paar mense wat sou sê, Here, ek het afgeskeep. Here, ek het verwaarloos. Here, ek is aanspreeklik. Ek is jammer. Dankie dat daar genade is by U, dat vandag die begin van 'n nuwe hoofstuk kan wees. Jammer dat ons in ons toewyding soms verslap. Ja, dat ons verwaarloos, dat ons nie na onsself kyk nie, dat ons baie keer eerder worry oor hoe ons liggaam lyk en daarop fokus as op dit wat regtig belangrik is, naamlik toewyding aan U. Mag ons vandag opnuut hoop skep en opnuut kies om gehoorsaam te wees aan U. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefde in die Here, gaan jou geweldig, omdat die seën van die Here by jou sal wees, waar ook al jy gaan.